Hallo julle, welkom terug hier by my. Vandag se woord is oëverblindery. Oëverblindery. Nou ek is seker daarvan as ek julle lank genoeg los met hierdie woord, sal julle definitief dit kan uitfigure. Oëverblindery is wanneer iemand vir jou iets sê of iets wys wat nie die waarheid is nie. Dit is onwaar, dit is vals, dit is 'n volslae leuen. Dit is oëverblindery. Nou, hoe ons oëverblindery gebruik is deur te sê Linda het 'n koffieafspraak gehad met 'n vreeslike charmante kerel en hy het vir haar vertel wat hy doen en waar hy bly, en toe sy agter die kap van die byl kom, toe is dit totale oëverblindery en absoluut vals. Oëverblindery. Ek hoop julle geniet hom. Ek hoop julle gebruik hom. Lekker dag.